Goeienaand almal. Dankie vir almal se bydrae vanaand. Ek sien daar was 'n paar mense wat 'n sekere persoonlike saak op die hart dra vanaand en ja, ek gaan terwyl dit nou op die groep bespreek word, gaan ek sommer maar 'n bietjie wysheid met almal deel wat miskien baie mense meer insig sal gee en kennis sal gee van veral die geestelike aspek, die geesteswêreld van veral in 'n huwelik. Hoe Satan, hoe hy manifesteer, deur watter kanale hy kan manifesteer. Ek wil vanaand vir julle sê, as ons kyk na 1 Korintiërs 7, daar is die woord hart en duidelik wat Paulus met ons praat, oor raad oor die huwelik, en daar is 'n hele paar belangrike aspekte wat in 1 Korintiërs 7 aan ons verduidelik, en dan is daar 'n gedeelte, as jy bietjie verder aan lees, die ongetroudes en die weduwees, as jy lees, ek sal sê van vers 28 af, sê Paulus daarso, maar as jy tog trou, doen jy nie verkeerd nie, en as 'n jong meisie trou, doen sy nie verkeerd nie, maar sulke mense sal swaar kry in hierdie lewe, en ek wil julle dit bespaar, as jy daai hele gedeelte gelees, eintlik maar van vers 26 af, sal jy sien dat Paulus juist daarso vir mense sê, dat jy deur hartstog, as jy jouself nie kan inhou nie, en alleen kan lewe nie, is dit beter om te trou, as wat jy deur hartstog verteer word, vertaai wat jy in onsedelikheid ingetrek word, is dit beter om te trou, maar op die einde van die dag, sy raad eintlik aan elke persoon wat ongetroud is, om so te bly as hy kan, want op die einde van die dag, die wat ook al trou sal trou, maar hulle sal het swaar kry in die lewe, as julle nou daai skriffie gaan kyk, en bietjie dieper in die woord indelg, as julle daar ingaan, in my geestelike of in my uit ondervinding in die bevrydingswêreld, het die Here my geleer, ek werk baie kere wat 'n man of wat 'n vrou by ons uitkom vir bevryding, en daardie persoon kom en ons maak elke kanaal wat die Here op ons hart druk, maak ons skoon in daai persoon se lewe, so hy word letterlik, word hy witter as sneeu gewas, van elke gedeelte van sy, waar daar geestelike deure oop is, word skoon gemaak, kyk, die Here weet waar al die geestelike deure in 'n persoon se lewe oop is, en of het deur homself kom, deur die sondes wat hy gedoen het op aarde, wat hy self gedoen het, en of het deur jou bloedlyne kom, die Here openbaar al daai diepe dinge, openbaar die Heilige Gees aan ons, as ons bevryding doen, en natuurlik dit wat die Here ons geleer het, die kanale wat gesuiwer word, elke afdeling, en op die einde van die dag, nou is die man of die vrou, is nou gesuiwer en skoon gewas, met die bloed van Jesus Christus, en nou hulle metgeselle, daar waar die metgeselle nie gekom het vir bevryding, jy moet jy besef en jy moet weet, dat dit 'n geestelike deur is, wat oop is, vir Satan om jou aan te val, nou hoe kan ek so sê, want op die einde van die dag, julle is een in gees, waar man en 'n vrou getroud is, waar jy een word met jou vrou, is jy een in gees, so jy kan hoe in suiwerheid staan, terwyl die vrou of die man wat nog nie bevryding ontvang het nie, terwyl hy kanale oop is, kan Satan jou deur hy kanale aanval, en dit is hoekom dit so belangrik is, dat man en vrou saamwerk, veral in hulle christenskap, en daar waar die man of die vrou alleen bevryding ontvang het, en hulle metgeselle dit nie ontvang nie, moet jy besef en jy moet weet, dat jy moet sterk staan, en jy moet bid, deur jou gebed, deur kragtige gebed, kan jy daai man of daai vrou draai vir die koninkryk van God, en daar sal gee ek vir julle voorbeeld 1 Petrus 3 vers 1 en 2, wat die woord sê, deur die vrou, dit wat sy uitlewe, dit wat sy weerspieël, deur die woord, deur die voorbeeld wat sy stel, sal sy haar man vir die koninkryk kan wen, sonder om 'n woord te sê, en dit wat ek vandag vir julle wil sê, dat daar sekere kanale, en as jy kan hoe in suiwerheid staan, as jou man of as jou vrou nog nie bevryding ontvang het nie, is daai kanale oop, en Satan kan deur daai kanale aanval, en al wat jy as Christenkind van God kan doen, jou krag lê in gebed, is om saam te bly bid vir jou man of vir jou vrou, op die einde van die dag,
Satan kan net aanval tot daar waar die Vader hom toelaat. Onthou die woord sê, niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. En Satan kan net aanval tot daar waar die Here dit toelaat. Kyk, Satan kan wat se slinkse bose planne hier buite hê. Hy kan absoluut niks doen as God dit nie vir hom toestemming gee om aan te val nie. Die Here is totaal en al in beheer van alles. En dis hoekom dis baie belangrik dat, onthou die woord sê ook, God verhoor die gebed van 'n sondaar nie. God verhoor die gebed van 'n regverdige. Alraai, iemand wat respek het en eer het vir sy riglyne en sy bepalings en sy woord gehoorsaam. Die woord sê ook, wat help het, julle noem my Here, Here, maar julle gehoorsaam nie my woord nie. En dis hoekom enige een van wat al by my was, wat bevryding ontvang het, veral jy, as ek nou vanaand jou naam kan druk, omdat jy juist nou vanaand bietjie gesels het op die groep met ook maar aanslagte wat jy ervaar. Ons moet besef en ons moet weet dat die woord sê ook, ons sal deur beproewings en verdrukking gaan, ons sal deur allerhande beproewings en verdrukking gaan, ons sal soos goud sal jou geloof gesuiwer word, maar wie eintlik vol ons sal reg wees as Jesus Christus kom. Op die einde van die dag, ja, Satan is kwaad, en hy hou vas aan die vorige, huidige en toekomstige geslagte, hy hou vas aan sy regte daar, en dis hoekom dat hy met volle mag sal kom en elke situasie tot op die uiterste sal uitbuit, maar dit is daar waar jou geloof moet vasstaan in die Here Jesus Christus, en jy moet die Bybel in praktyk op jou lewe kan neersit en uitleef. Dis ongelooflik belangrik, dat jy wat klaar bevry ontvang het in suiwerheid beweeg onder die genade van die Here Jesus Christus, en dat jy sal bly bid vir jou vrou, of sal bly bid vir jou man en vir jou kinders, want op die einde van die dag, jou gebed dra krag, en ja, die Heer het my ook baie keer as 'n mens bietjie oorhaastig, die Heer het ook vir my gewys, jy weet, baie van ons Christene wil ons vingers klap en God moet spring, en dit werk nie so nie. Die Heer het vir my daai tyd die skrif gegee van Isaak, wat gebid het vir die Here vir sy vrou om swanger te word, en in my Bybelstudie die Here daai skrif, jy weet, soos ek Bybelstudie doen, het die Here daai skrif op my hart kom lê, en wat die Here vir my kom wys het, dat jy weet, Isaak het gebid vir sy vrou om swanger te word, en weet julle wat, 20 jaar later het die Here eers sy gebed verhoor, wat Esau en Jakob, of Jakob en Esau gebore is, en daar die Here vir my gewys, weet jy wat, ons mense wil vingers klap en die Here moet spring, en die Here is hard en duidelik in sy woord, dat jy kan hom nie met 'n verwagting dien nie. Onthou op die einde van die dag, nee, as jy tot bekering kom en jy verstaan Christenskap reg, as jy tot bekering kom, dan gee jy jouself as heilige offer vir die Here, Romeine 12:1. En God soek 100% offer van ons af. Dit help nie, jy wil 80% wil jy die Here dien en die ander 20% self God wil speel nie. En die rede hoekom ek sê, 'n mens kan nie die Here met 'n verwagting dien nie, is juis op die einde van die dag sê die Here self, die Vader in die hemel, in sy woord sê hy, dat as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Dit is die Vader wat hy lyn in die Bybel trek, so dit gaan nie meer oor jouself nie, alles gaan oor die Here. Die woord sê ook, as enigiets veel belangriker is as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie, en dit sluit in jou man, jou vrou, jou geld, jou kinders, jou ouers, jou broers en susters, enigiets in hierdie wêreld mag nie veel belangriker as Jesus Christus wees, en weet jy wat, dis 'n riglyn, en dit is 'n harde streep wat in die Bybel getrek word, en God gee vir elkeen van ons 'n keuse. Onthou, 'n baie, baie belangrike skrif is waar Jesus Christus sê dat hy het nie gekom om die vrede te bring nie, maar die swaard. Verstaan jy, hy het tweedrag gebring tussen 'n seun en sy pa, tussen 'n skoonmoeder en skoondogter en 'n ma en 'n moeder. Jou eie huismense, nee, sal jou vyande wees. En wat die Here daardeur probeer vir ons sê deur daai woord, is dat Satan deur enige persoon kan manifesteer wat nog nie gees vervuld is nie. Dis hoekom daai skrifte daar is. En die woord sê Efesiërs 6:12, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. So die probleem is hierdie skepingswerk van God nie. Dis die boosheid wat van binne af uit die persoon uit manifesteer. En dit is daar waar jy nie moet melk drink in jou geloof, jy moet vleis eet in jou geloof, wat jy die aanslag van Satan identifiseer. Veral as jy 'n koningskind is en jy het bevryding ontvang, jy staan in totale suiwerheid, witter as sneeu gewas, soos Jesus Christus gewas is, sonder sonde, wat die bloed van Jesus jou kom suiwer skoon. Satan kan deur enige kanaal aanval, of deur jou vrou, of deur jou man, jou kinders, jou familie, jou vriende, jou finansies, jou gesondheid. Satan kan deur enige kanaal aanval, en jy as Christen
kind van God moet dit identifiseer en jy moet dit voor die Here se voete neerlê in gebed. Moet jy bly bid, bly bid. Sê Vader, ek kom in die kosbare naam van Jesus. Ek identifiseer daai aanslag, dit en dit en dit. Vader, as dit van U afkom, as dit van U afkom, Here, as dit U is wat optree en intree in my lewe, mag U wil geskied. Vader, as U vir Satan toestemming gegee het om my op hierdie vlakke te beproef, mag U wil geskied, want ek sal U loof, eer en prys in goeie en slegte tye. Maar Vader, as Satan reg aan autoriteit kom vat, kom blokkeer en steel en aanval en maak wat hy wil sonder dat U toestemming gegee het, bid ek dat geregtigheid sal geskied. Die Woord sê U is 'n regverdige God. Die Woord sê die oordeel, straf en vergelding kom U toe. Die Woord sê geen wapen sal teen my smee word en geen haarse van my kop afval sonder die wil van ons hemelse Vader nie. Die Woord sê ook niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. En die Woord sê ook U verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie, U verhoor die gebed van 'n regverdige. En dit is hoe jy oorlogvoering doen. Jy haal uit die Woord uit. Dit is wat Jesus in Matteus 4 vir ons almal kom wys het. Hoe het hy die Satan teengestaan? Uit die Woord uit het hy gesê mag die Here jou God nie op die proef stel nie. Jy sal nie net van brood lewe maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Jy moet die Here jou God aanbid en hom alleen dien. Alles was uit die woord uit en dit is hoe jy geestesoorlog doen. Onthou, jou swaard in die gees is die woord van God. En al hoe jy hom laat werk, as jy uit die verse uit oorlogvoering doen, die woord sê. En dis baie belangrik. 'N Vrou moet haar man onderdanig byvoorbeeld wees. En al daai kanale, dit wat die Bybel wys vir jou en sê vir jou wat reg en wat verkeerd is. En dis hoekom, ja, ek het baie simpatie met mense, as jy begin bid, as jy die Here die fondament en riglyn en kompas van jou huisgesin, moet jy besef en jy moet weet, ons is in 'n ongelooflike groot geestelike oorlog hier buite en Satan kan aanval. Natuurlik sal hy aanval as jy Jesus Christus se naam vergroot en hom die fondament van jou huis wil maak, want hy gaan nie vir jou blomme en chocolates bring omdat jy die Here dien nie. Ongelukkig daar's Satan hou vas aan sy regte, veral deur die bloedlyne wat Satan vashou aan regte omdat ons voorouers juis betrokke geraak het by oorlog, moord en selfmoord en hoerery en okkulte en valse afgodsdienste en valse gelowe. En dis baie belangrik, daar's kanale oop wat deur die bloedlyne kom, vervloeking wat deur die bloedlyne kom en dit is op ons almal van toepassing. En dis hoekom ek sê daar's altyd geestelike deure op of deur jouself of deur jou bloedlyne kom, kan net die Here Jesus Christus deur die krag van die Heilige Gees vir ons sê. Ja, as jy bid, gaan jy in oorlogvoering kom. En dit is wat ons moet besef en weet, dat ons vyand is in gees en nie in vlees nie. En ja, Satan wil jou blind en doof maak. Hy wil hê, ons moet mekaar beklei. Verstaan jy? Op die einde van die dag beklei die persoon nie, beklei nie die bal nie. En die bal is Satan. En hy en sy bose magte is hier om te verwoes en te vernietig. En ons moet besef en ons moet weet, dat God alles en almal geskape het. God het tot vir Satan ook geskape. Dit was hulle keuse om in opstand en hoogmoed teenoor die Vader te handel. En die Vader het hulle uit die hemel uit gewerp. En op die einde van die dag, Satan wil nie knie buig onder ons Vader nie. Dis hoekom hy sy eie kop gevolg het. En dis baie belangrik dat ons moet besef en ons moet weet, ja, ons grootste vyand is Satan, maar daar's net een groter vyand as Satan, en dit is jy jouself. My ook, in my eie lewe, my grootste vyand is Satan, wat my in sonde wil indwing, maar die ander vyand is Koert Jordaan. Hy is die grootste vyand in my lewe, want hy kan jou probeer verhoed om nederig te wees. Hy kan jou verhoed om 'n vergewensgesindheid te toon of verstaan jy, jou grootste vyand is jy jouself. Daar's 'n groot verskil of jy luister na die Heilige Gees en of jy luister na jouself. 'n Ongelooflike groot verskil. En dis hoekom ek wil vandag vir elkeen sê wat deur groot geestelike aanvalle gaan, is staan sterk. Doen dit wat jou geleer is. Aanbid die Here, glo in dit wat jy glo en bid met volharding geloof en bid en pleit by die Here en vra vir die Here die hele tyd vir jou gesin en jou familie, dat die Here se seën en hand oor elkeen sal wees, dat hy bonatuurlike deurbraak in julle lewens sal bewerkstellig en dat hy die geestelike deure wat oop is in julle huis en julle huisgesin sal breek en verlossing en oorwinning sal bring en dat hy die fondament van julle huis sal wees. Die geestelike wêreld is ongelooflik baie diep en ongelukkig ons mense is baie onkundig as dit by die geestelike aspek en afdeling van ons geloof kom. Ons vertrou dat die Here deur
deur wysheid en deur hierdie groep en deur wysheid op wat op die Facebook groep dat ons die harte van mense sal aanraak. En ek wil julle uitnooi om te gaan kyk na die bevrydingsvideo's op die Facebook blad, ook deur daai brief te gaan lees, die verskil tussen mense wat bevryding ontvang het en mense wat nie bevryding ontvang het nie. En weet dat al die video's op die Facebook blad, ook alles is beskikbaar ook op WhatsApp. En dis hoekom ek ook daai wie ook al belangstel kan bestellings stuur en hulle nommer stuur, en ons bid vir die Here dat die Here se perfekte wil in elkeen se lewe sal geskied. Mag julle aand geseend wees en vrede daar vir almal. Geseënde nagreis. Ek hoop ek het almal se vrae beantwoord vanaand. Geseënde aand vir almal. Hoor, bye-bye. Goeienaand almal. Dankie vir almal se bydrae vanaand. Ek sien daar was 'n paar mense wat 'n sekere persoonlike saak op